Goeiedag. Vanoggend sien ek twee drawwers op ons grondpad. Nou dit is vir my ongewone gesig. Ek is gewoond aan baie voetgangers wat loop. Hier en daar ouens op 'n fiets, maar drawwers het ek nou nog nie regtig gesien nie. Maar jy sien wat my opgeval het van hierdie twee is dat hulle in volkome harmonie gehardloop het. Dit was te mooi. As een sy arm links op beweeg, beweeg die ander een sy op dieselfde tyd in dieselfde rigting. Hulle bene was gesinkroniseer. Dit was eintlik soos 'n pragtige dans. En vir 'n oomblik, al is ek nie 'n drawwer nie, het ek gewens dat ek kan deel wees van daai groepie wat so saam in harmonie beweeg. Ek en jy kry dikwels die geleentheid om deel te wees van 'n groep, om saam met iemand 'n taak aan te pak. En ek het 'n keuse oor hoe ek dit gaan doen. Gaan ek net my eie ritme volg, my eie pad volg, of gaan ek my bes doen om aan 'n harmonie saam te werk in 'n span? Want weet jy, as ek in harmonie kan saamwerk, dan is ons eindresultate nie net soveel beter en waarskynlik soveel vinniger nie. Maar die boodskap wat ek uitstuur na ander is so treffend. Dit is so mooi. Dit wek aandag. Dit laat mense kyk en dink en eintlik laat dit mense verlang om deel te wees van jou span. So pak dit aan. Wat jy ook al doen saam met iemand, probeer dit in harmonie doen. Mooi bly.